Cornelia Afrikaner het ook 'n verskriklike, ek wil nie sê 'n mooi storie nie, maar ek dink 'n goeie storie geskryf oor 'n 41-jarige man wat in 'n sleepwaandjie bly. 'n Ou sleepwaandjie wat dan nou sy slaapplek is, wat langs iemand se shack geparkeer is en dan gaan slaap hy nou saans daar en hy maak 'n lewe uit blikkies en botteltjies wat hy versamel en verkoop, en in die hartseerste manier is hierdie 'n Namibiese storie. Ek dink Ja, dit is. Maar ek dink dit beeld ook uit, jy weet, werkverlies is nie net 'n syfer nie. Dit is nie ook net 'n ervaring nie. Hier is hierdie pa van 4 wat sedert hy sy werk as 'n sekuriteitswag verloor het, nie eens meer by die huis kan bly nie. Hy is nou in 'n sleepwaandjie. Oorleef hy maar dag in en dag uit. So ons moet dit ook altyd in ag neem. Daar is groot gevolge. Ja, daar's mense agter elkeen van daai, elke nommer is 'n mens. Een ding wat vir my wel mooi is hieraan is hy het in 'n manier nog sy humor behou. Hy kan nog so 'n bietjie lag en grappies maak en die droom wat nog steeds leef. Jy weet, hy het 'n droom dat hy vir homself 'n struktuur gaan aan mekaar sit en dan gaan kan staan in sy woning en gaan kan sit in sy woning en tyd spandeer in daai woning. En dat hierdie nou, jy weet, hy het nie op 'n ashoop gaan lê en gesê, "Okay, ag nee, dis nou so hartseer vir my." Ek gee in, ek gee op. Ja.